Tel jou seëninge, Efesiërs 1 vers 1 tot 6. As daar nou een ding is wat ons as mense vroeg bemeester in die lewe, is dit die vermoë om te kla, om onvergenoeg te wees. Ek wonder of Jesus ook daarmee te doen gekry het, toe hy die visies en broodjies vermeerder het. I can't eat that, I'm a vegetarian. Has that fish been tested for mercury? Is that bread gluten-free? Partykeer het ons rede om te kla soos die mense van Nepal wat hulle huise verloor het, familie verloor het en werk verloor het met 'n aardbewing. Ons begin gewoonlik kla wanneer ons onsself met ander vergelyk en voel dat ek 'n raw deal gekry het. Die lewe is unfair, want hulle het dan soveel beter as ek. Elkeen van ons ken so iemand wat mens liewers vermy. In die ou TV-reeks van koöperasiestories was dit genus. In die boeke van Winnie the Pooh is dit 'n donkie met die naam van Eeyore, wat die lewe gesien het as een groot klagte en swaar kry. As ek dink dit gaan swaar met my, hang het seker af met wie ek myself mee vergelyk. En dit kon ek gewees het op pad werk toe elke dag. Dit kon my vrou of ma of dogter gewees het op pad mark toe elke dag, in die hoop om iets te gaan verdien so die pot aan die kook kan bly. En dit kon ek in my gesin gewees het wat moes voetslaan uit 'n oorlogsone met net die klere aan my lyf. Dit kon my tuiste gewees het vir die laaste 10 jaar weens 'n konflik in my tuisland, weens ekonomiese swaar kry, weens gebrek aan werk. Dit kon my lot gewees het om te leef met herinneringe van geliefdes wat nie meer daar is nie, wat uit my lewe weggeskeur is, wat ek nie eens weet wat van hulle geword het nie. As daar nou een ou was met rede om te kon kla, was dit seker ou Job. Sy kinders is dood in 'n ongeluk, hy is finansieel geruïneer, hy het gelei in 'n ongeneeslike siekte, hy het konstante pyn gehad, sy vriende het hom aangekla dat hy een of ander geheime sonde het wat hy nie wil bely nie. Hy het 'n ware knorpot geword wat almal liewers vermy het. Die lewe was nie net taf nie, dit was ondraaglik. Te midde van Job se lyding en swaar kry, daag God dan op in Job 37 en sê, stop bietjie daar, Job. Oké, okay, kyk so bietjie rondom jou en sien die wonderbaarlike werke van God. Dit nie vir Job gelyk of hy enigszins iets het om oor dankbaar te wees nie, maar dis dan wanneer God vir hom sê, Job, dis tyd om 'n slag jou seëninge te tel. As ek vanoggend opgestaan het met meer gesondheid as siekte, is ek meer geseend as die 6 miljoen mense wat nie hierdie week gaan oorleef nie. Een oomie het gesê, as hy opstaan in die oggend met pyn en skete, is hy baie dankbaar, want dis 'n teken dat hy nog lewe. As ek nie tans die gevaar van oorlog, die alleenheid van 'n tronk, of die hongerpyne van hongersnood ervaar nie, is ek meer geseend as 500 miljoen mense van hierdie wêreld. I'm not sure what's causing your stomach ache, but I think it's safe to rule out hunger pains. As ek 'n kerkbijeenkomst kan bywoon sonder vrees van arrestasie, marteling of doodstraf, is ek meer geseend as 3 biljoen mense in die wêreld. As ek kos het in die yskas, klere op my lyf, 'n dak oor my kop en 'n plek om te slaap, is ek meer geseend as 75% van hierdie wêreld. As ek geld in die bank het, in my beursie, of selfs 'n paar munt in 'n laai, tel ek onder die top 8% rykste mense ter wêreld. Veronderstel jy was 'n joernalis op Noag se ark, en jy keer van Noag vas in een van die hoeke na 'n jaar op die skip en vra Noag, is jy nie al so 'n bietjie siek en sat van al die afval en asems van die diere rondom jou nie? Het jy nie al bietjie kajuitkoors van so ingehok wees nie? Dan sou Noag waarskynlik antwoord, ja, maar dis nog steeds die enigste drywende skip in die buurt.
Om die regte attitude of houding te hê, is die eerste stap om 'n dankbare persoon te word. Sien ek elke goeie gawe en geskenk wat van die Here afkom en sê ek vir hom dankie daarvoor, selfs al loop alles nie soos ek het sou wou hê nie. Die mense rondom my sien maar net 'n deeltjie van my, maar 'n groot deel van my sigbare talente en aktiwiteite word wel gedra deur my lewenshouding en lewensuitkyk. Habakuk was 'n profeet wat met rede gekla het oor sy land en volk in Habakuk 1. Hoe lank moet ek om hulp roep, voordat u hoor, Here? Moet ek by u kla oor geweld, voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien wat gedoen word? Waarom kyk u toe as daar soveel ellende is? Oral rondom my is daar onderdrukking en geweld en word daar getwis en gebeklei. Die weet het nie meer krag nie, en daar geskiet nie meer reg nie. Slegte mense het die oorhand oor die goeies, en so word die reg verkrag. Habakuk was heel ontsteld oor die toestand van sy wêreld rondom hom. U oë is te rein om toe te kyk terwyl daar verkeerd gedoen word. U kan toch nie sien dat daar ellende is en niks doen nie? Waarom doen u dan niks aan die trouwelose mense nie? Waarom bly jy stil wanneer slegte mense die vernietig wat beter as hulle is? So kom ons klaar so 'n bietjie. Skryf neer alles wat sleg is. Alles wat jou pla, dinge waarvan jy nie hou nie. Kyk of jy kan 50 klagtig neerskryf wat jy het omtrent die lewe, jou bure, jou familie, jou gesondheid, jou werk, alles. Kyk of jy meer as 50 dinge kan neerskryf. Deserve even one of the pleasures I've known. Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you for the kindness you've shown? Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. But now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul. I can try to repay all I've taken from you. Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. But now that I know that I've needed you, so help me, Jesus, my soul's in. Lord, help me, Jesus.
My soul's in your hand. Uiteindelik in hoofstuk 3 vind Habakuk sy antwoord. Al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Wanneer was die laaste keer dat jy vir God dankie gesê het? Waarlik geloof het vir wat hy wel vir jou gegee het in die lewe? Tel jou seëninge, tel hulle een vir een. Kyk of jy vir God kan dankie sê vir 50 dinge in jou lewe. 50 seëninge wat jy onverdiend ontvang het, 50 dinge wat bewys dat God goed is teenoor jou. Skryf so gou jy kan terwyl die volgende lied speel. Blessings, name them one by one.
I cried because I had no shoes, until I saw a man with no feet. Life is full of blessings. Dear God, I woke up. I'm healthy. I'm alive. Thank you. I apologize for all my complaining. I'm truly grateful for all you have done. Efesiërs 1. Kom ons lees dit saam. Van Paulus, die apostel van Christus Jesus, deur die wil van God, aan almal in Efese wat aan God behoort en aan Christus Jesus glo. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. It's mine, it has my name on it, sê die kat. Ek is soms verbaas oor hoeveel tyd Paulus en ander skrywers spandeer om ons te herinner aan wat ons alles het in Jesus Christus, wat alles ons in is. Baie van ons leef nie soos mense aan wie alles behoort in Christus nie. Net soos die kat beteken ons naam Christen dat ons erfgename is van Christus. Hetty Green is oorlede in 1916 en sy het 'n boedel nagelaat van meer as 100 miljoen dollars. Sy het gereeld koue oudspap geëet, want dit het te veel gekos om het warm te maak. Haar seun se een been is geamputeer omdat sy te lang gewag het om hom by die dokter te kry. Sy was besig om te soek na 'n gratis kliniek wat hom kon behandel. Sy is oorlede tydens 'n argument oor melk, waarin sy geargumenteer het dat afgeroomde melk beter is, want dis goedkoper as volmelk. Sy was skatryk, maar het geleef soos 'n armsalige. Sy het nooit die rykdomme geniet wat hare was nie. 'N ander persoon het in groot armoede geleef op die Weskus, totdat hy eendag uitgevind het dat hy die enigste erfgenaam was van 'n Britse edelman. Die prokureur het die nuus aan hom oorhandig. Wat dink jy het hy gedoen? Hy het na die naaste klerewinkel geloop en die beste pak klere gekoop wat hy kon kry, 'n eerste klas kaartjie gekoop na Londen en in styl begin leef in Engeland. Hy het geglo wat hom vertel is en daarop gereageer. Watter illustrasie beskryf jou geestelike lewe die beste? Paulus het geweet wie hy was in God se plan. Van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus deur die wil van God. Die probleem van baie gelowiges is dat hulle nie weet wie hulle is in God se raadsplan nie. Hoe dat hulle inpas by wat God besig was om te doen in die wêreld nie. Hulle gaan deur die seisoene van die lewe, gaan kerk toe, maar kom nooit by die punt uit wat hulle God se roeping op hulle lewe besef en uitleef nie. Veronderstel jy het hierdie brief aan die Efesiërs geskryf. Haal die naam Paulus uit en vervang het met jou eie. Klaas, 'n boer deur die wil van God. Piet, 'n ingenieur deur die wil van God. Santi, onderwyseres deur die wil van God. Sari, 'n bakster deur die wil van God. Jy mag dalk nie apostel wees nie, maar jy het ook 'n roeping op jou lewe. Wie is jy deur die wil van God? God se wil is nie 'n misterie nie, maar hy maak dit graag bekend aan sy kinders. Hy wil hê dat elkeen van ons moet weet waar ons inpas in sy groot raadsplan. Aan almal in Efese wat aan God behoort en in Christus Jesus glo. Paulus het geweet met wie hy moes werk. Hy het sy teikengroep geken. Hy het geweet hy moes met die gelowiges in Efese werk. Paulus het geweet hy is geroep om die gelowiges in Efese te bemoedig en aan te spoor om in 'n kerk te help bou. Sy uitreiking na hulle sou goeie resultate
oplever. Dan wie is jy geroep om uit te reik? 'N bediening aan die kleuters, 'n bediening aan vroue, 'n bediening aan tieners, 'n bediening aan verlore Suid-Afrikaners in hierdie dorp. Is jy dalk geroep om mense te bemoedig deur jou musiektalent, deur drama, deur dit wat die Here in jou belê het? Paulus het geweet dat sy bediening aan hulle 'n impak sou hê. Hulle wat getrou is aan Jesus Christus. Paulus se hart was in al sy briewe daarop gemik om mense aan te spoor om al meer soos Jesus te word. Paulus skryf aan hulle vanuit die tronke, vertel hoe hulle ryk is in Christus. Hy wil die kerk van Efese vertel waaroor ware rykdom gaan. Efese was die moederstad van een van die grootste afgodstempels van Diana of Artemis, die vrugbaarheidsgodin. Dit was ook 'n ryk finansiële sentrum waar groot besigheid bedryf was. Paulus skryf nou vir die vervolgde gelowiges in Efese wat nie 'n gebou of bankrekening op hulle naam het nie en vertel vir hulle hoe ryk hulle eintlik is in Christus. Paulus het geweet wat ware rykdom is en wat ewigheidswaarde het. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Chuck Smith van Calvary Chapels vertel hoe hy groot geword het in kerke waar hy gedurig gehoor het dat hulle veronderstel was om goeders vir God te doen, maar nie genoeg tyd gehad het om hom te vertel wat God alles vir hom gedoen het nie. Hy sê die resultaat van daardie fokus was dat hy heeltyd gefokus was op alles wat hy nog nie gedoen het nie. Hy het nie genoeg gebid nie. Hy het nie genoeg Bybel gelees nie. Hy het nie genoeg gegee nie. Hy het in die bediening beland en die mense in sy gemeente was nooit genoeg nie. Die gereddes was nooit genoeg nie. Die begroting was nooit genoeg nie. Then one day God changed my ministry. I became a pastor, teacher and started to feed the sheep to make them strong and there was a dramatic change in my own ministry. In plaas daarvan om die skape gedurig te slaan, het hy eerder vir hulle kos gegee en die skape het sterk begin word. Hulle het begin vermenigvuldig en Christus was hulle lewe. Getuienis was nie meer net iets wat hulle moes doen nie, maar iets wat hulle elke dag was. Hulle lewens is verander deur die woord van God en die Heilige Gees en die kerk het 'n seën geraak vir sy gemeenskap. In die oorspronklike Grieks rig Paulus sy brief aan die Hagios in Efese, die heiliges, die saints. Die 53 vertaling vertaal het korrek met die woorde Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, deur die wil van God aan die heiliges wat in Efese is en die gelowiges in Christus Jesus. Paulus herinner hulle aan hulle Godgegewe titel. Hulle is heiliges, saints. Wat iemand jou noem, sê baie van wat hulle van jou dink. Aan die einde van die Eerste Wêreldoorlog het Herbert Hoover, wat later president van Amerika geword het, die geallieerde magte in Europa ingelei. Hy het gekeer dat duisende van die honger omkom na die oorlog, totdat 'n nuwe woord in die Finse woordeskat opgeneem is. In Finland beteken Hoover om goed te wees vir iemand, om te help. Om iemand te hoover was om vir hulle om te gee. As iemand 'n bynaam vir jou kon gee wat jou goed sou beskryf, wat sou dit wees? Waarvoor sou jy graag onthou wou word? In 'n koerant het die volgende advertensie verskyn. Last dog, three legs, blind in one eye, missing right ear, tail broken, recently castrated, answers to the name of Lucky. Jy mag dalk nie soos hierdie hond lyk nie, maar God gee vir jou 'n naam op grond van wat hy van jou dink. Nie op grond van wat jy self van jou dink nie. 'N saint of 'n heilige is nie 'n voetbalspeler van New Orleans nie. Dis ook nie 'n speuder op TV nie. Dis ook nie 'n dooie persoon wat deur die Katolieke Kerk gekanoniseer is nie. Met ander woorde iemand na wie geen vinger gewys kon word nie en ten minste 2 wonderwerke gedoen het in sy lewe nie. Onder die jongste saints in die Katolieke Kerk tel daar onder andere die paus Paul II.
In die Bybel is 'n saint 'n lewendige volgeling van Jesus Christus. Letterlik beteken dit iemand wat op sy gesit is, iemand wat geheilig is vir spesiale gebruik. Dis 'n beskrywing nie op grond van iets wat ons gedoen het nie, maar op grond van wat Christus vir ons gedoen het en hoe hy vir ons sien. Die vinnigs groeiende misdaad in die wêreld is tans identiteitsdiefstal. 'n 500 000 mense wat elke jaar daardeur getref word, is omdat 25% van kredietkaartbedrog plaasvind deur mense wat voorgee dat hulle iemand anders is. Dis 'n hemelse misdaad om nie te weet wie jy regtig is nie. Jy is 'n saint, afgesonder, spesiaal geheilig deur God vir 'n sekere taak. Paulus herinner die Efesiërs aan die rykdomme wat hulle van God ontvang het. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Die twee skatte wat aan syns behoort is genade en vrede. Genade is onverdiende guns, God se rykdom op Jesus se rekening. Onverdien deur ons, maar gegee aan ons deur wat Jesus vir ons kom doen het. Vrede is nie 'n gebrek aan swaar kry of oorlog nie, maar vrede tussen gelowiges en God. Hoeveel seëninge kan ons van God verwag? Efesiërs 1 vers 3 sê, hy het ons in Christus Jesus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Hoeveel seëninge? So paar? Al die seëninge, onbeperk. Daar is drie aspekte van hierdie seëninge. Die eerste gaan oor ons posisie in Christus. Hy het ons gekies nog voordat die wêreld gemaak is, nog voor die dinosourusse mekaar gejaag het in Jurassic Park. Hy het my al gekies nog voordat ek eendag op aarde geleef het, nog voordat ek 'n vonkel in my pa se oog was, nog voordat Adam en Eva die boom raak gesien het en mekaar uit die paradys uitgeëet het. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. Hy het vir ons gekies, nie ons vir hom nie. God kies om met my in 'n verhouding te staan. Dis 'n ongelooflike gedagte. Johannes 15 vers 16, julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou, so sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. God het nie na my gekyk en gesê, wat 'n oulike oukie nie. Kyk net hoe hard probeer hy om reg te leef nie. Hy het nie toe besluit om my te kies nie. Hy het my al gekies nog voordat ek my eerste asemteug gegee het, nog voor ek my eerste sonde gedoen het, nog voordat ek my lewe opgemors het, nog voordat ek hardkoppig my eie pad begin loop het. God het sy keuse gemaak nog voordat die hemel en die aarde gemaak is in Genesis 1. Dis nogal 'n tamaletjie om te verstaan en ons koppe om te knoop. Dit beteken dat God toe al geweet het dat hy my 'n vrye wil gaan gee, dat ek in sonde gaan beland, dat ek hardkoppig my eie pad gaan loop. Dit beteken ook dat hy toe reeds gekies het om Jesus te stuur as die prys vir my sonde, om my te kom loskoop, om my te versoen met homself en my verhouding met hom te kom herstel. Die eerste aspek van seën is dat ek gekies is deur die Vader hart van God. Ek is syne. Wat is seën? Die tweede aspek van seën gaan oor my doel, my roeping op aarde. Hoekom het hy juis vir my gemaak? So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. My doel is om heilig en onberispelik voor hom te wees, om sy kind te wees. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. 1 Petrus 2 vers 9, julle daarenteen is 'n uitverkore volk, koninklike priesterdom, 'n nasie wat deur God afgesonder is, die eiendomsvolk van God,
die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Deuteronomium 7 vers 6. Jy is 'n volk wat vir die Here jou God afgesonder is. Vir jou het die Here jou God gekies om uit al die volke op die aarde sy eiendomsvolk te wees. Die Here het jou nie lief gekry en gekies omdat jy groter was as die ander volke nie. Jy was die kleinste van almal. Omdat die Here jou lief het en hy sy belofte nakom wat hy met 'n eed bekragtig het aan jou voorvaders, het hy jou deur sy groot krag laat wegtrek en jou bevry uit die plek van slawerny uit die mag van die farao, die koning van Egipte. Ons is dikwels soos eende. As 'n eend gebore word, verbind hy hom met die eerste lewende ding wat hy sien en dink dat dit sy mamma is. 'N een eentjie is gebore onder die wakende oog van 'n kolliehond. Die eend het oral agter die kollie aangeloop en na hom gehardloop vir beskerming. En soos die eend ouer geword het, het dit baie tyd op die stoep van die huis deurgebring saam met die hond. En as daar 'n kar verbyry, het die eend en die hond dit gejaag en die wiele probeer pik en byt. Party dinge het nie verander nie. Die eend het steeds van water gehou en sy vlerke geklap. Partykeer het dit soos 'n eend opgetree en partykeer soos 'n hond. Dit het 'n identiteitskrisis beleef. Ons as Christene kan ook partykeer so sukkel. Die wêreld het so 'n sterk invloed op ons dat ons ook karre jaag en wiele pik as die gier ons pak. Maar in werklikheid is ons heel anders, omdat God ons gekies het vir 'n beter doel, wat anders is as die wêreldsin. Dit is sy wil om ons as sy kinders aan te neem deur Jesus Christus. God het nie net 'n plan gemaak om my te vergewe en skoon te was van my verlede nie, maar ook om my aan te neem in sy familie. Om aangeneem te word in Paulus se tyd was 'n groot storie. Romeinse vader was waarlik die koning van sy kasteel. Hy het absolute mag gehad oor sy kinders solank as hy gelewe het. Hy kon hulle verkoop as slawe of van die tronk laat gooi of doodmaak. Hy kon hulle as slawe laat werk of in kettinge op sy plaas. Dit het nie verander as hulle 18 of 21 geword het nie, maar was lewenslank. In die Romeinse wêreld was 'n kind nie erfgenaam van sy pa, tensy hy wettiglik aangeneem is nie. Baie van ons ken die verhaal van Ben-Hur, wat as slaaf aangeneem is deur die Romeinse hoofman as sy seun, nadat hy hom gered het in 'n seeramp. You have received a spirit of adoption. As sons by which we cry out, Abba Vader. Ons is aangeneem in God se familie en kan onmiddellik die rykdom van Christus geniet wat wettiglik ons in is. Many people spend all their years living someone else's idea of what their lives should be and never get around to discovering who they are in Christ. Dis hoekom ons nagmaal vier. Jesus was God se plan om ons deel te maak van sy familie, om ons aan te neem as sy seuns en dogters. In 1 Johannes 1 vers 3 word soos volg opgesom: kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Ons bekende lied met hierdie woorde: Behold what manner of love the Father has given unto us. Behold what manner of love the Father has given unto us. That we should be called the children of God. That we should be called the children of God. Dankie Here dat ek u kind genoem kan word. Dankie dat u my geseën het met meer seëninge as wat ek selfs van bewus is. Dankie dat u my uitgekies het. Dankie dat u 'n plan met my lewe het. Mag ek daardie plan volg wat u vir my het. Help my om die seëninge raak te sien elke dag wat my omsingel van alle kante. En Here, ek moet bieg dat dit so maklik is om net te kla en te murmureer oor alles wat skeefloop in my lewe. Help my om anders te wees, om met 'n nuwe perspektief te kyk en te weet dat ek behoort aan u. Amen.